La Soto se weermagpolisie en intelligensiehoofde het met 'n militêre staatsgreep gedreig en hulle waarsku dat hulle sal ingryp om te verhoed dat die eerste minister Sam Mathekane ten sinne mosie van wantroue uit sy pos verwyder word. Interessante verwikkelinge uh, tydens 'n media konferensie in Lesotho. Ons gesels inderdaad oor met Roland Henwood, politieke ontleder vir bonde aan die Universiteit van Pretoria. Nou, Hy's nou by ons in die ateljee om te verduidelik wat gaan aan in die buurstaat. Roland, goeiedag. Welkom by Klinkrant. Goeiemôre James en almal, baie dankie. Die Lesotho Parlement bestaan uit 120 parlementslede. 64 van hulle sê toe ons gaan nou 'n media konferensie hou net om te wys, vir Matikani te wys ons kan hom uit die kussings uitlig. Wat s'ie motivering vir daardie media konferensie in die eerste plek gewees? Waarskynlik nie om te wys nie, maar om te doen, om 'n aankondiging te maak. En my vermoede is dat dit verskuil word omdat daar 'n vrees is vir die gevolge daarvan. En die rede waarom ek dit sê is ons het gesien van 2014 af is daar gereeld inmenging en regerings het nog nie een hulle termyn klaar gemaak nie en die rede is dat die eerste minister se elke nou en dan vervang word deur 'n mosie van wantroue hmm. en die die rede daarvoor is die bekende model diep verdeeldheid partye wat nie groot steen kry nie en bietjies bietjies met mekaar saamwerk en daai samewerking hou net totdat een van die leiers besef maar ek kan ook daai posisie beklee en dan word 'n mosie van wantrou ingestel en daar's 'n verandering nie 'n verkiesing nie mm. nie 'n groot skaalse verandering in die kwaliteit van regering en dit gaan uit en uit oor die eie ek en die posisie wat ek kan beklee en vir die tydperk wat ek dit kan beklee. Ja, want nou is jy met s'amatsikani wat nou in onguns verval het mm. by die meerderheid van die parlementslede maar dit lyk tog of hy die weermag se steun geniet. Ja. Dis baie interessant en en hier's vir my twee punte wat uitstaan. Die eerste een is dat Mathekane is nie 'n politikus nie. Hy's 'n sakeman, hy's 'n baie suksesvolle sakeman, een van die rykste mense in Lesotho en hy het kort voor die vorige verkiesing Dit het 'n nuwe party gestig en sy motivering was Lesotho is besig om ten gronde te gaan as gevolg van die politiek en die politieke onstabiliteit en die korrupsie wat wyd versprei is in politieke geleedere. Hmm. En hy kan deelneem en sy missie is om Lesotho te red en op 'n beter pad te plaas. So hy het met sy eie geld sy verkiesing geveg, hy het met sy eie geld sy party geskep en hy het 56 setels gewen in die eerste verkiesing. Dit is natuurlik te min vir 'n meerderheid, toe het hy met twee kleiner partye 'n koalisie gevorm en al het 'n meerderheid van 65 van die 120 stemme Daar meerderheid lyk of dit nou in die gedrang kom want daar's nou skielike groepering wat sê maar hulle het 64 stemme en hulle kan nou die nuwe regering vorm. Die tweede interessante punt is dat die veiligheidsmagte nou sê hulle gaan dit blok want ons moet onthou daar was 3 of 4 staatsgrepe in Lesotho sedert 2008 waar die weermag ingegryp het juis omdat hulle ontevrede was met hoe regering s'geregeer het. Nou dit het begin met 'n party wat vitte lank 'n met uisterrand regeer het en nie goed gekyk het na die veiligheidsmagte nie en allerlei en ander, ander verdeeldhede en en beweringe van korrupsie. En die posisie het o hand oor hand net meer en meer agteruit gegaan. Mm. Onthou in 2008 die baie belangrike Suid-Afrikaanse militêre ingryping in Lesotho nou juist in die konteks van 'n staatsgreep. Right, yeah. En dan weer die die ingryping van die SADC leierskap onder president Ramaphosa wat moes 'n um, oplossings bied en moes kom mm. met 'n model wat hierdie onstabiliteit in Lesotho gaan beëindig maar ook om stabiliteit in die regering te kry. En dit was gedeeltelik suksesvol, maar dit het die grondslag gelê vir 'n ander soortige benadering. Nou die die derde punt wat hier belangrik is, Matikane is besig met baie belangrike grondwet hervormings wat hy sê hy 'n mandaat van die kiesers gekry het want dit was sy verkiesingsmanifest. 'n Deel van daardie hervormings is om die mag van parlementslede te verander om willekeurig in wetens in te gryp in die uitvoerende gesag deurmosies van Wantroue. Hmm. Hy wil eintlik 'n meer stabiliteit en 'n langer termyn benadering inbring. Ja. En dit lyk asof dit nou 'n bedreiging word vir gevestigde politieke belange en nou wil hulle 'n uh, uh, mosie van wantroue teen hom instel. Kom ons kyk na nou hierdie uh, parlementslede, 64 parlementslede wat nou hierdie mosie van wantroue wil instel. Of dan dreig daarmee. Het hulle iets in gemeen? Um, is hulle in dieselfde politieke faksie, dieselfde um, breër politieke groepering mm. of wat is die samebindende faktor? Die samebindende faktor is waarskynlik ons kan nou ontsla raak van die eerste minister en dit is letterlik waar dit begin en opbou. Daar's geen plan nie, daar's geen beleidsriglyn nie, daar's geen nuwe voorstelle nie en baie belangrik, daar's geen wesenlike rede op die tafel van waarom dit gedoen moet word van wat is dit wat Mattikani verkeerd gedoen het nie. Daar word nou beweringe gemaak die laaste paar dae van korrupsie. Maar dis baie interessant dat niemand inkop en in daai beweringe nie, omdat hier sit jy met iemand wat letterlik hy het net die bietjie geld nodig wat uit die regering uitkom nie. Is 'n selfgemaakte man en die die argument is hy's juis besig om beheer toe te pas, om krane toe te draai en om groot druk te plaas op mense wat betrokke is hierby. En dit word nou 'n bedreiging vir die gevestigde politieke belange wat deel van hierdie netwerke van korrupsie is. Ons dan nou verwys en leidend na die weermag, die polisie, die intelligensiehoofde wat sê maar as Helene van Matikani oslag geraak, dan gaan ons mm. militêr ingryp. Dan gaan daar 'n militêre mm. staatsgreep wees. Dink jy dit het nou as afskrikmiddel gedien of vermoed jy dat die mosie van wantroue steeds sal voortgaan? Ek dink mense sal moet sien wat gebeur. Ek dink dit sou dom wees as die mosie voortgaan en en dis 'n ander belangrike interessantheid. In die tyd van Tom Tabane het die militêre magte die strate gepatrolleer en gesorg dat daar beheer is en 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 letterlik mense in bedwang gehou. Want daar was groot skaalse ontevredenheid en en moed potensiaal vir onstabiliteit. Nou kom jy in Lesotho en daar's niks daarvan nie. Mm. Die militêre magte is nie in die strate nie. Hulle is nie besig om die be bevolking te ehm um, beheer nie. Hulle is besig met wat hulle moet wees. En en dis baie interessant hoe vinnig dit verander het dat jy hierdie kultuur van militêre ingryping en beïnvloeding van die politiek omgekeer het en nou in die konteks kom van ons is nog hier ons kan nog 'n rol speel en ons sal dit doen as ons nie tevrede is met wat die politisie doen nie. So so daai geskiedenis van ingryping dink ek het 'n bepaalde boodskap en 'n bepaalde waarde wat dit nou toevoeg tot die politieke proses. Net as lotterend, watter invloed dink jy gaan hierdie gebeure op Suid-Afrika hê buite dalk dat um, Ramapoza of die selfverklaarde regering in Sarik dalk weer gedag kan wees met 'n ingryping en dien dit nou in 'n militêre staatsgreep ondaard maar watter ander invloed kan dit moontlik op Suid-Afrika hê ook wat stabiliteit betref met die buurland dit gaan nie 'n direkte invloed hê nie dis 'n klein faktor en dis baie redelik afgegrens alhoewel dit binne Suid-Afrika is maar dit kan 'n effek hê in terme van bevolkingsbewegings As daar 'n konflik sou kom wat ek nie op die stadium voorsien nie. Ehm um, as ek iets mag sê, hier is nou die ideale geleentheid om ons ervaring met bemiddeling te gebruik op 'n plek waar dit gaan werk en kan saak maak. Want dit lyk of die regering afwesig is in hierdie konteks. Israel Ndenwit wat by ons aangesluit het, politieke onder leier verbonde aan die Universiteit van Pretoria. Hoop, glo en leef in Afrikaans.